Goeiedag ouers en welkom by ons Familia video vandag. Ons het Sondag oor die skrifgedeelte in Lukas 7 gepraat. Een van ons praktyke by Mosaïek is die verbeeldingsgebed. Lees gerus die skrifgedeelte stadig deur terwyl julle as huishouding saam sit. Probeer dan saam dink as julle daar in daardie vertrek was waar die vrou Jesus se voete salf. Wat sien julle elkeen raak? Wat trek elkeen se aandag? Wat hoor julle? Wat ruik julle? Alhoewel mens hierdie op jou eie in jou stilte tyd kan doen, is hierdie ook 'n baie lekker oefening vir die huishouding om saam te doen. Vra dus ook wat elkeen vir Jesus sou vra of vir die vrou sou vra. Dink ook saam wat Jesus of die vrou se antwoord op hierdie vraag sou wees. Die doel van hierdie verbeeldingsgebed is om 'n ruimte te skep waar ons onsself kan indink in die verhaal en in verwondering kan staan, soos wat ons met Jesus gesels. Dink gerus ook verder aan hierdie ongelooflike daad van liefde wat die vrou aan Jesus bewys. Dink aan Jesus se liefde vir die vrou, dat hy haar vergewe. Het jy al regtig die diepte van Jesus se liefde vir jou besef? Help jou kind om ook raak te sien hoe Jesus na hom of haar kyk. Wanneer ons Jesus se liefde beleef, kan ons ook reageer daarop en hom lief hê. Dit is mos hoe 'n liefdesverhouding werk. Hierdie liefde kan dan ook oorspoel na ander, soos wat Jesus ons leer om verder lief te hê. Hoe nooi Jesus vir julle as huishouding om lief te hê? Gesels gerus daaroor. Dankie dat ons kan hande vat soos wat ons op hierdie reis langs aan ons kinders stap. Seën vir jou week. Tot volgende keer.